Wat ons hier wil doen, is om die ewigsinkome te bereken. Gegewe hierdie waardes. Nou, as ons na die goederemarkmodel toe gaan, weet ons dat die vraag na goedere bepaal die vlak van produksie en inkome. En wat ons wil bepaal is, wat is hierdie ewigsinkome pyl in die ekonomie, gegewe hierdie waardes. Nou, om die ewigsinkome te bereken, gebruik jy die volgende formule. Die vermenigvuldiger maal met die autonome besteding. So om hierdie ewigsinkome te bereken, moet jy weet wat die waarde van die vermenigvuldiger en wat die waarde van autonome besteding. Kom ons kyk eers na die vermenigvuldiger. Dit gelyk is aan 1 oor 1 minus die grensverbruiksgeneigtheid, ook bekend as die marginale verbruiksgeneigtheid. Gegewe ons data, kan julle sien dat die waarde van klein c is 0.8. Met ander woorde, ons kry dan 'n vermenigvuldiger van 5. Die 5 beteken, by elke R1 verandering in autonome besteding, kry ons 'n R5 verandering in produksie en inkome in die model. Kom ons kyk, wat is die autonome besteding? Dit is gelyk aan autonome verbruik plus autonome investering plus autonome overheidsbesteding en let op minus grensverbruiksgeneigtheid belasting. Die rede hoekom dit afgetrek word, want dit word onttrek uit die bestedingsstroom. As ons waardes invoeg, is gelyk aan 400 plus 600 plus 500 minus 0.8 400. En ons kry 1500 minus 320 is gelyk aan 1180. So dit is dan ons autonome besteding, wat ons natuurlik hier kan invoeg. Om die ewigsinkome nou te bereken, is dit dan die vermenigvuldiger maal autonome besteding. Dit sal wees 5 maal 1180 is gelyk aan 5900. So, wat julle hier kan sien, is hoe 'n kombinasie van autonome besteding en die vermenigvuldiger die ewigsvlak van inkome bepaal. En ons weet dan ook, 'n verandering in die vermenigvuldiger of die verandering in autonome besteding gaan 'n verandering in inkome teweegbring in die ekonomie. Wat jy ook kan kyk is, as jy weet wat is die ewigsinkome en jy weet wat is die vermenigvuldiger, dan kan jy bepaal wat is autonome besteding. Dit sal wees 5900 gedeel deur 5 gee vir jou 1180.